In 2025 op die ouderdom van 60 jaar inspireer sy passie van meer as 5 dekades vir lugvaart en vliegtuie hom om sy lewensdroom en verhaal van kindsbeen af in boekvorm vas te vang. So dis lekker vanaand vir my om vir julle te vertel van Eensame Hemelruim. Dit is 'n ware verhaal van Samuel Venter. Die verhaal begin waar hy as 'n klein 6-jarige seentjie in 'n pastorie groot word. Hy is die jongste van 4 kinders, 'n klein seentjie met groot drome, veral toe sy pa vir hom en sy ma op 'n vliegtuig Kaap toe sit. Daar in die eensame hemelruim word 'n saadjie in 'n klein seentjie se hart geplant. Wat vir my besonder is, is die manier waarop Samuel skryf. Jy ervaar alles deur 'n 6-jarige kind se oë. Het voel asof jy saam met hom die grootheid, verwondering en opwinding van 'n vliegtuig beleef. Na 'n heerlike vakansie kry hulle die nuus dat hulle na 'n ander dorp gaan verhuis. Vir hom as klein seentjie is dit moeilik om al die veranderinge te verstaan. Hy voel verlore en hartseer wanneer hy dink aan alles wat hy moet agterlaat. Vir hom, sy boeties en sy sussie is dit baie hartseer oomblik wanneer die groot dag aanbreek en hulle moet trek. Die groot avontuur waarvan sy ouers voel vir die kinders amper meer soos 'n ramp. Die pad na Louis Trichardt is lank en hulle verlange na hul ou huis is groot. Op die nuwe dorp koop sy ma vir hom sy eerste speelvliegtuig en hy kry ook die geleentheid om na 'n vliegveld te gaan. Die saadjie wat reeds in sy hart geplant is, begin alles sterker groei. Dan leer hy vir oom Bubbles ken en kry hy 'n ervaring wat vir altyd in sy geheue vasgebrand sal bly. Sam skryf 'n mooi verhaal van 'n seentjie wat droom, groot droom. Hy vertel van sy skoolloopbaan, maar altyd met die droom en fokus om eendag 'n vegvlieënier te word. Dit is 'n droom wat net dag vir dag sterker word. Sy ouers maak soms keuses wat nie heeltemal in sy eie beplanning inpas nie, maar hy hou vas aan een groot begeerte. Wanneer hy 18 jaar oud is, wil hy sy diensplig in die lugmag doen. Daardie oomblik is vir hom groot gebeurtenis. Sy droom om 'n vlieënier te word voel skielik binne bereik. Hierdie verhaal is 'n verhaal van geluk, hartseer en keuses. Dalk is dit ook 'n verhaal wat baie van ons op een of ander manier self stap. Die oomblik toe Sam die nuus kry wat sy toekoms sou bepaal, was sy lewe nooit weer dieselfde nie. Jy leer dat 'n mens steeds alles tot die beste van jou vermoë kan doen. Sam Venter het 'n storie vasgevang wat beslis 'n verskil in baie mense se lewens kan maak. Sy verhaal is eerlik, menslik en inspirerend en beslis die moeite werd om te lees. Eensame Hemelruim is beskikbaar in Afrikaans en Engels en kan aangekoop word by publishing.irishnight.co.za. Dankie Sam dat jy jou storie met my gedeel het en ek hoop hy gaan vlerke kry sodat jy nog vele meer kan doen.